Goed. Ek dink ons is redelijk op die 6 uur. Ek vergeet van die goed. Terugkom in ou gewoontes. Nee, wrong one. Is dit nou die regte? Hier moet nie spieken. Wait. Baie goeie naam. Dis lekker om julle allemaal terug te hê. Ek het gedink ons gaan eers in Augustus Bybelstudie omdat het gaan koud wees, maar toe besluit ek, dis nie koud nie, ons kan maar Bybelstudie en toe kom die koue gister. Maar is daar nog nie so koud nie, ne? Dis, hoe laat het ek opgestaan? Wel, ek wou 6:30 opstaan, want het ek net na 7 opgestaan. Toe is die ergste koue weg, ja. Nee, ek het gesien, ons het goud die handloose kar daar afgespoel, toe vries die water weer op die dak, toe kon ons hom nie afheen. So nee, dis ook om ek sê, die gedink het gaan nie koud wees nie, maar toe kom die koeligheid. Maar ek bly om julle daarom allemaal hier te sien. Ek het uitgesien na die Bybelstudie, ek glo julle ook. Peer sê, dis lekker om terug te wees, vir alles in so'n mooi blauw bil, blauw baiekie is. Op pad om verlof te gaan hou. Hy sê dis sy saak, ons het niks daarmee te doen. Goed, kom ons maak u oot. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir Bybelstudie, dankie vir 'n maandag aand wat oor 'n klomp jare al deel van ons systeem en ons DNA en ons menswees geword het, en dat het net so 'n heerlike afspraak is wat ons geniet om na te kom. En Here, dankie dat ons dit vanavond weer kan doen. En ons bid dat u deur u woord en deur u Heilige Gees met ons sal gesels, en dat ons altyd sal beter sal verstaan en sal toepas en sal groei in ons geloofslewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Verskoning van George en Rita, hy sê hy het 'n bietjie wortelkanale gedoen vandag. So ek weet nie van ander wat nie hier is nie, maar is lekker om julle hier te hê. Goed, ons eerste vraagie het Alida vir my gevra, wat is die verskil tussen 'n aartsengel en 'n aartsengel? Nou, dit klink dieselfde, maar aartsengel gespel met 'n D en aartsengel gespel met 'n T. So as jy nou pronunciation toepas, dan gaan jy sê aartsengel of aartsengel. Wat is die verskil? Wie weet? Die ene is met 'n D en die ander is met 'n T. Dis 'n baie mooi onderskeiding, baie dankie. Goeie naam. Waar kom, weet julle of die woord in die Bybel voortkom? Ek weet, ons kry nou die woord engel in die Bybel, maar kom die woord aartsengel in die Bybel voor, en is dit met 'n D of is dit met 'n T? Goed, as julle bly na 1 Tessalonisense 4. Tessalonisense is in die Nuwe Testament, Galasiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense, Tessalonisense. 1 Tessalonisense 4. En dit is daar in vers 16. Dit gaan oor die opstanding na die dood en dan die aanbreek van die opstanding of die wederkoms, vers 16. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel met die T en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdal. Nou dis aartsengel met die T. Is daar ook aartsengel met die D? Nee. Goed, ek kon nêrens 'n verwysing na aartsengel met die D kry. Dis ook my gewonder het, ek kom vra hier, het jy net gewonder is daar, is hierdie 'n vreemde spelling en dat mens eerder aan 'n aarde engel of 'n aartsengel gedink het? Nee, daar bestaan nie so 'n beskrywing. Nou, wat beteken aartsengel met T? Dis is eintlik 'n moeilike vraag, omdat daar nie vir ons regtig feestelik antwoorde daaroor is nie. Daar's enkele ander verwysings daarna. Jy kan saam met my blaai na die boek Judas. Judas is die tweede laaste boek in die Bybel, net voor Openbaring. Is 'n een hoofstuk boek, daar's nie hoofstukke nie, dis net verse, net na die briewe van Johannes,
net voor Openbaring krijg je die kort briefje van Judas. Judas vers 9. Niet eens die aartsengel Michael heeft zoiets so gedoen nie. Ons gaan nou nie verder met wat hij gedoen het nie, maar net hier is die verwijzing naar die aartsengel Michael. Nou onthou jy wie is Michael? Behalwe dat hij engel was. Weet iemand iets van Michael? Ik zie allemaal lees nou verder. Als ik gesê het lees verder, dan zou niemand gelees het nie. Maak niet zeker. Oe, jullie kijken het af om jullie antwoorden ken nie. Oké. Okay. Jullie het nou verder gekeken daar. Ek het op een stadium met een beetje oor die gedeelte gepraat. Het gaan oor die belediging van hemelwesens of die Satan of wie ook al. Dat Judas sê, dat ons niet die recht het om die, selfs die Satan te kritiseren of om name te noem. Die partij mense sal sê, gaan weg jou gemors of jou vloeksteen of jou wat ook al. En ons mag het niet sê nie. Ons mag in eerste plek niet communicatie met hom hê nie. In die tweede plek kan ons hom niet beledig of vloek nie. En dan sê die Bijbel dit, als mensen wat het doen aan Judas, maar niet eerst die aartsengel Michael het dit gedoen toe hulle oor Moses se lichaam gestry het. Hy het net vir hom gesê, gaan, jy sal kry wat jy verdien. Dat is die meeste wat jy vir die duivel kan sê. Jy weet wat jy gaan kry, jy weet dat jy verlore gaan, jy sal kry wat jy verdien, maar dat is nie jou plek of positie om hom te beledig of om hom te veroordeel of enig iets die Bijbel verbied het. Nie net raai dit af nie, verbied het. Maar dat is die Judas gedeelte. Maar wie is die aartsengel Michael? Wie het al gehoor van Michael? Dat is een van die twee bekendste engelen. Dat is eindelijk die enigste twee engelen wat ons sy name leer ken. Wie is die ander een? Gabriel. Ons leer van Gabriel, ons leer van Michael. En wie was die ander een? Wat was zijn naam? Lucifer. Goed, dit lyk asof hy ook een van die engele was, wat ons lyk dit beskou as die aanvoerder. Dit is so een bewuswording wat so in die middeleeuwe gekom het, dat daar hiërargie ook in die engele wereld is, en dat die aanvoerders van die engels word aan die die leiersengele genoem of die aartsengele genoem, en dan leer ons hierdie ken as Michael, Gabriel en Lucifer, wat deel van die leierskap was, en een derde wat saam met hom dan nou tot de val gekom het, sê Openbaring 12. Maar julle kan kyk in Daniel 10. Nou Daniel, net so na die helfte van die Bijbel, naar die Nieuwe Testamentse kant toe, tussen die profete, so die groot profete Jesaja, Jeremia en Esegiel, en dan die 12 klein profete, Amos, Obadja, Jona, net voor die 12 kleintjies, kry ons vir Daniel, hy is so tussen, hy is nie groot profeet nie, hy is nie klein profeet nie, ons ken die verhale van Daniel, en die leeuwkuil en al die goed, maar dis 'n klein deelkie van Daniel, die groter gedeelte gaan meer, groot woord, eskatologies, dinge wat met openbaring oor instem, dinge wat in die einde gaan gebeur, enzovoorts. En dan kry ons in Daniel 10, hier is nou een engel wat moest komen om vir Daniel te komen help. Kom eens begin daar by vers 11. Die man sê toe vir my, Daniel, jy vir wie God lief het, gee ag op wat ek vir jou gaan sê en staan regop, ek is naar jou toe gestuur. Toe hy dit vir my sê, het ek bewend regop gaan staan. Hy sê toe vir my, moet nie bang wees nie Daniel, want van die eerste oomblik af dat jy jou ingespan het om inzicht te kry en jou voor God verootmoedig het, is jou gebede verhoor. Ek het gekom in antwoord op jou gebede. Die engel van die Persiese Rijk het my 21 dae lang teruggehou, maar toe het Michael, een van die vernaamste engele, my te hulp gekom en ek was nie meer nodig teen die Persiese konings nie. Nou hierdie, die engel van die Persiese Rijk en die Persiese konings, is die aardse konings nie, dis geestelike wesens, dis in die engele wereld, wat hierdie strijd in die gang was, wat hierdie engel sê, ek is gekom om vir jou die boodskap te brengen, maar ek is 21 dae vastgehou teen hierdie strijd, teen die engel van die Persiese Rijk, die aanvoerder van die Persiese Rijk, in die bose kant, en toe ek nie meer nodig is teen die Persiese konings nie, die aanvoerders van die bose magte in die Persiese kant, het ek gekom, vers 20,
En hy het toe vir my gesê, nou weet jy waarom ek na jou toe gekom het, en nou moet ek terug gaan om teen die engel van Persie te gaan veg, en as ek met hom klaar is, sal die engel van Griekenland kom. Jy sien, hier is in 'n engele wereld, wat dan die engele van die lig en die engele van die duisternis, engele, oorspronkelijk in dieselfde vorm geskape, en partij het tot de val gekom, en die Satan gevolg, of Lucifer gevolg, en die ander het gehoorsaam aan die Here geblei. Maar dis maar net so 'n verwysing na Michael, hoofstuk 12 vers 1, in daardie tyd sal Michael die groot engel wat oor die lede van jou volk waghou op die toneel verskyn. So hoe kom ek nou al hierdie kruisverwysings Alida hoofstuk 1 Tessalonisense 4 praat van die trompet van die aartsengel. En dan sê Judas praat van die aartsengel Michael. En toe vat ek jou terug Daniel toe wat oor Michael skryf en noem hom die groot engel of die aanvoerder of een van die belangrikste engele. Soos ons die woord aartsengel hoor, dan moet ons net iets verstaan van die aanvoerders van sekere engele hiërargie. Maar die Bybel sê nie vir ons meer. Ek weet ons is baie nieuwsgierig oor die engele, maar ons moet nie meer wil weet as wat die Bybel sê nie. Dis baie interessant, dis goed om dit te lees, jy kan nou verder gaan lees in Daniel, maar as een mens op 'n punt kom wat jy nie verder weet nie, moet dit jou nie laat wakker lê in die nacht nie. En wees versigtig oor al die boeke wat oor engele geskryf is, want die meeste inligting wat as christelik of as godsdienstig of kerklik bekend gemaak word, kom uit bronne wat ons buite Bybelse bronne noem. Dit staan nie in die Bybel nie, dis in jou deuterokanonieke boeke en jou apokryfe boeke en sulke boeke wat nie in die Bybel is, deel van die kanon is. En my standpunt is maar net as dit in die Bybel staan nie, dan kan ek dit nie vir die absolute waarheid vat nie, alhoewel het moontlik is dat het die waarheid kan wees, maar ek weet te min van die Bybel dat ek nog tyd het om ander boeke te lees as ek die Bybel kan lees. Goed, so aartsengel met 'n D, lyk het nie vir my as 'n woord wat bestaan nie, aartsengel met 'n T is 'n spesifieke verwyding, nie na aarde engel nie, maar as 'n aanvoerder, dis 'n benaming, dis 'n rang, as ons dit dan so wil. Iemand iets daar oor, nie my vastvra nie, maar... Goed, vraag nummer 2, gaan oor Matteus 17. Die vraag is Matteus 17 vers 10 tot 13 een argument vir reïnkarnasie? Nou, reïnkarnasie, voor ons het lees, reïnkarnasie is wat jy uit jou hindoe geloof uitkry, waar mense sê, die lewe is 'n energie, en dit hou aan om voort te plant in die volgende energie. Soos wat jy kompos in die grond insit, en die plante verrot, en hulle sit energie terug in die grond, groei ander plante weer daaruit, en dan dra hulle vrugte, en hulle stel vog vry, wat weer in die natuur opgeneem word, en so kan energie nie tot einde kom nie, dit word net oorgedra in ander vorm. So sê hulle, is lewe ook 'n energie, vorm van energie, wat nie kan ophou nie, en hy reïnkarneer, hy word weergebore, en weergebore, en weergebore, so as jy 'n goeie mens is, kom jy weer terug aarde toe, in 'n ander gestalte is 'n mens in 'n beter posisie, in 'n beter vorm, en so as jy 'n slegte mens was, kom jy terug en jy is op 'n slegter plek. As jy baie sleg was, sal jy 'n onrein dier soos 'n hond of so iets wees in hulle perspektief. As jy 'n goeie dier was, sal jy terugkom as iets beter. So alles circle of life, as jy Lion King gekyk het, daar waar hy Bobby Jan sit met die leeuwkie en oor die circle of life praat, is alles 'n klomp ek wil die ander woord, voor ek by gemors uitkom, wil ek, help my gou, Suzette, die hippiese goed en al hierdie new age, dis al hierdie weergebore lewe wat oorgedra word,
En hoe beter jy is, hoe beter sal jy word. En dis wat hindoes ook vasthou in hulle kaste stelsel. Hulle het die drie stelsels van die untouchables, die wat op die strate bly en op die spore bly en die wat die flieks van gemaak word. Wat was die film? Met al die Grammy Awards en Emmy en al die goed. Kijk jy al die fliekie? Ek kijk in geval nie sulke flieks nie. Maar ek sal probeer onthou. Maar in elk geval, het gaan oor hierdie swaar kry op die strate van Indië. En dan het jy die middelklas, wat die meeste mense is, en dan het jy die Brahman, is die boonste klas. Dis dan die goeie mense, die wonderlike mense, die wat op aarde het, hulle is die ouens wat in cricketspanne mag speel, en wat kering kry, net uit hulle stand uit. En dan wonder die mense hoe die miljoene ter miljoene in die laar kaste stelsel net gewillig is om daar te bly. Hulle godsdienst hou hulle daar. Want hulle is bestem om daar te wees, en jy moet net goed wees en beter wees, sodat as jy doodgaan en weer gebore word, dat jy in die volgende kast kan wees, dat jy kan beter wees. So hulle sal nooit daar teen opstaan of daar teen rebelleer nie, want dan kom hulle terug en dan sal hulle dalk 'n hond of 'n bees of 'n kat of jy word geslag of jy gaan net weer terugkom en nog swaarder kry. So jou swaar kry, glo hulle, is gevolg van jou vorige slegte lewe, so jy gaan probeer om beter te wees. Tannie, nee, daaroor kan ek nou nie uitspreek nie, ek het nog nooit regtig vreeslik daaroor gehoor. Jou Indiese mense is vreeslike vriendelike mense, is baie wonderlike mense, jy voel nooit bedreig of ek kan nie dink, maar misdaad in die sin van diefstal en sulke goed, geloof ek is maar daar, maar ek weet nie hoe gaan dit verklaar word nie. Tannie, vraag my vas, is bietjie iets wat ek met Paul hulle moet praat, ek het nog nooit daaroor gedink, gewonder of gevra nie. Maar net die ding van tevrede wees waar jy is, om nie te rebelleer daar teen en te wil oorvang. Dis miljoene, daar miljoene mense, dit kan baie maklik die ding net oor nie, maar een ou beheer klomp mense soos 'n slaaf, net oor godsdienstig hou vas. Nou, die vraag is Matteus 17 vers 10 tot 13 'n argument vir die inkarnasie, van iemand wat terugkom en terugkom en terugkom en terugkom. Het julle al déjà vu gehad? Weet wat dit, nee. As jy soop, dan sê jy, maar dit het al voorheen gebeur. Ek is doodseker, ek het dit al gesien. Hierdie het ek dit gedroom. Dis reïncarnasie sê, dis om te wys, jy was al daar. Jy het dit al gesien, dis so. Goed. So kom ons kyk wat sê Matteus 17 vers 10 tot 13. Is dit die argument vir die reïncarnasie? vers 10. Die disippels vra hom toe, waarom sê die skrifgeleerdes dan dat Elia eers moet kom? Elia kom wel om alles weer reg te maak, antwoord hy. Maar ek sê vir julle, Elia het al gekom, maar hulle het hom nie herken nie, en met hom gemaak net wat hulle wou. So sal ook die seun van die mens deur hulle mishandel word. Toe die disippels verstaan dat hy met hulle van Johannes die Doper gepraat. Elia het gelewe en toe gaan haar klomp jare verby en toe kom Elia weer terug in die persoon van Johannes die Doper. Nee. Nou is dit nie so, is nie, hoe is dit dan? Wat beteken hierdie? Is hierdie nie een argument vir die inkarnasie in die Bybel nie? Ek sê ook nee, maar hoekom? Wat gaan ons antwoord? Wat? En dit is so, maar hier verwys spesifiek na Elia en Johannes die Doper. Vers 13, toe die disippels verstaan dat hy met hulle van Johannes die Doper gepraat. Maar het hy nie? Want hy het gesê, Elia moet eers kom voordat hy kom. Maar wat beteken dit? Is dit dan nie juist reïncarnasie nie? Maar kan ons sê, dis Elia se gees, of Elia se salwing, of Elia se anointing, is dit dan nie die persoon nie, gaan dit dan nie oor 'n mens nie?
Met die mens nie versigtig wees om te praat van iemand se salving of iemand se gees of iemand se... Maar is dit Elias in? Maar hy sê, praat nie hier van die gees van Elia nie, ne? Goed, wanneer die Bybel praat oor Johannes die doper wat moet kom, dan sê dit, daar sal een kom wat die weg vir die Here Jesus gaan gelyk maak, of voorberei. En hy word vergelyk, Elia word dan die, een van die groot profete genoem. As julle gaan kyk, wanneer die Here Jesus op die berg van verheerliking is, dan is dit Elia wat ook daar verskyn. So Elia word in die Bybel gesien as een van die groot profete, wat alreeds in sy optrede vooruitgewys het na die Here Jesus wat moet gaan kom. Of wat moet kom. En dan moet Johannes die doper kom, om, as jy gaan kyk oor Johannes die doper, en is dit Lukas, daar sal een kom wat die pad gelyk maak, wat die weg voorberei. Net seker maak. Sê weer daarachter. Ok, hou Johannes 1, as julle by Lukas 1 is, hou dit op. Johannes 1 vers 23. Kom ons gaan bykie verder terug. Vers 19, die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes toe gestuur, om hom te vra, wie is jy? Toe het hy hierdie getuienis afgelê en dit duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar, ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe, wie is jy dan? Is jy Elia? Nee, ek is nie, sê hy. Is jy dan die profeet? Nee, het hy geantwoord. Nou, maar wie is jy dan? Ons moet 'n antwoord gaan gee aan die wat ons gestuur het, sê hulle vir hom. Wat het jy oor jouself te sê? Hy antwoord toe, ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here reguit. Dit is soos die profeet Jesaja gesê het. En dan Matteus, Lukas 1, praat oor die geboorte van Johannes. Vers 14, hy sal 'n bron van blydskap en vreugde vir jou wees, en baie sal bly wees oor sy geboorte, want hy sal groot wees in die oë van die Here. Wyn en bier sal hy glad nie drink nie, en steeds, van geboorte af sal hy met die Heilige Gees vervul wees. Hy sal baie die volk Israel laat terugkeer tot die Here hulle God, en hy sal voor die Here uitgaan in dieselfde gees en krag as Elia, om vaders en kinders met mekaar te versoen en ongehoorsames op die regte pad terug te bring, en om so vir die koms van die Here 'n volk voor te berei. Toe sê Sagaria vir die engel, goed, ons moet net versigtig wees om hierdie gees en salwing, en dit is 'n baie gevaarlike gedagte wat mense baie keer, wat iewers vandaan kom, en ek dink is dalk hierdie teks wat wan voorgespel word, dat mense dink ons kry mekaar se gees. En dit kom ook van Elia wat sy mantel laat val het en Elisa toe met sy werk voortgegaan het. Maar ons moet altyd onthou, dis die salwing van die Here. Die oomblik is dit vir ons 'n salwing van 'n mens word, of ek kry 'n mens se salwing, of ek kry 'n mens se gees, dan is ons besig met iets wat in Afrika ook gebeur, rondom mekaar se geeste en geeste wat mekaar krag gee. En wanneer jy iemand Dingaan wat vir Retief doodgemaak het en sy hart uitgepluk het om te dink, ek gaan sy krag kry. Dit is natuurlik totaal weer oor na 'n ander kant. Maar ons moet baie versigtig wees om in ons denke te dink dat ek kry iemand se salwing of kry iemand se gees of iets van iemand anders se gees kom op my oor. Terwyl die enigste plek in die Bybel waar dit geskryf word is waar Elia se mantel op Elisa geval het,
en hy het daar die salving van Godse werking op Elia, het Elisa ook gekry. Maar is Godse werk, is Godse kracht. En Elia moes die volk terugroep naar die Here toe. As julle onthou, na die hele verskriklike tyd, wanneer Elia opgetree het, was het in die tyd van Agab, die verskriklike koningin, wat is die koning se naam? Isebel en Agab, sê ek nou, sê hy is Agab. Hy is koning Agab en Isebel. En wat hulle al die klomp Baalprofete aangestel het, en die verskriklike tyd van afgoderij, en wat die kinders van die Here vervolgens doodgemaak is. En dan het Elia hulle altyd teruggeroep naar die Here toe. En dis wat Johannes die Doper kom doen. Hy die pad vir die Here Jesus kom voorberei, nie omdat die Here Jesus nie self kon doen nie, maar dis hoe God het wil hê. Hy moes vooruitstap en sê, hier kom die koning, hier kom die koning, kom terug naar die koninkryk van God. En Johannes het dieselfde gepreek as wat die Here Jesus gepreek het. Bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. En dis wat Elia gedoen het. Bekeer julle, kom terug naar God. En dit is hoekom ons nie hier enig iets met reïncarnasie te doen het, of Elia se gees wat hergebore is in die persoon van Johannes, of Johannes wat toe nou Elia se gees ontvang het in die sin van een menslikheid, iets van hom nie. Maar diezelfde salving wat God op Elia gesit het, van God af, het hy ook op Johannes gesit. En wanneer die Here vir Elia roep en in staat stel om die mense terug te roep naar God, dan is dit diezelfde woord wat die Here ook deur Johannes die Doper doen om te sê, die einde het aangekom, julle moet terugkom, kom terug van julle verkeerde weer af, kom terug naar die Here. En selfs Johannes het nog nie mooi alles verstaan. Later wanneer hy in die gevangenis is, dan stuur hy sy disciples om vir die Here Jesus te gaan vra, maar is jy die een? So hy was ook mens, hy het ook soos ons, sy sonde was twyfel. Ons lees nie van sy ander sondes nie, maar hy het ook foute gehad, hy was een mens soos ons. En dan stuur die Here Jesus sy disciples terug om te sê, gaan sê vir Johannes wat het julle gesien. Die profesieë gaan in vervulling, dowes hoor, blinde sien, die koninkryk van God word aan mense gebring. So Johannes was nie maar net Elia wat weer een keer gebore word nie, is Godse werk, Godse heilige gees, Godse salving en albei van hulle. Maar ja, ek hoop julle het. Goed. Lukas 16. Tannie Joekie het vir my gevra oor Lukas 16. Ek het al oor Lukas 16 een keer gepreek, maar dit is een tykie terug. Ek het vir haar gesê, ek sal net so vinnig weer daar oor antwoord. Sy is daar in Pretoria by die kinders, en ek dink Tannie Joekie skakel in by ons. Dan Joekie, ek hoop, ek kan antwoord. Lukas 16 van vers 8 af, sy sê, dit is vir haar een moeilike gedeelte, hierdie slimheid maak nie vir haar sin. Nou, Lukas 16 vers 8, die werkgever, miskien moet ons een klein beetje terug begin, want anders gaan ons die verband nie verstaan. Kom, ons gaan terug, vers 1. Jesus het vir sy disciples ook gesê, Rykman het 'n bestuurder in diens gehad, en die is by hom aangekla omdat hy sy geld verkwis het. Hy ontbied hom toe en sê vir hom, wat is dit wat ek van jou hoor? Gee verslag van jou bestuur van sake, want jy kan nie langer bestuurder wees nie. Bestuurder dink toe by homself, wat moet ek nou doen, want my werkgever neem die bestuurderskap van my weg. Vir ander arbeid sien ek nie kans nie, en om te bedel skaam ek my, maar wacht, nou weet ek wat ek sal doen, sodat daar mense sal wees, wat my in hulle huise sal ontvang, as ek uit die bestuurderskap ontslaan is. Toe roep hy die skuldenaars van sy werkgever een vir een, en vra vir die eerste, hoeveel skuld jy my werkgever? Hy antwoord, 100 vate olyfolie. Toe sê hy vir hom, vat jou skuldbewys, gaan sit en skryf gou 50. Daarna vra hy vir 'n ander een, en jy, hoeveel skuld jy? Hy antwoord, 100 sak koring. En hy sê vir hom, vat jou skuldbewys en skryf 80. Die werkgever het die oneerlike bestuurder geprys vir die slim ding wat hy gedoen het. Die mense van hierdie wêreld tree onder mekaar slimmer op as die mense van die lig. En ek sê vir julle, gebruik die oneerlike mammon om vir julle vriende te maak, sodat wanneer die geld nie meer kan help nie, hulle julle in die ewige woning sal ontvang. Wanneer die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar. En wanneer die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. As julle dan nie betroubaar is in die hantering van die oneerlike mammon nie,
Wie zal die ware rijkdom aan jullie toevertrouwen? Als jullie met de andere man zo goed niet betrouwbaar is, nie, wie zal dan iets aan jullie geven om als jullie eie te bezitten? Geen huisbediende kan voor twee bazen tegelijk werken. Want hij zal of die een minder ag en die ander een hoor, of die een meer oor hee en die ander een afskip. Julle kan nie God en mammon dien. Nou die moeilike van hierdie gedeelte is, dit lyk asof hy eerst een standpunt verdedig en dan die ander een. Dit lyk asof dit eerst goed gepraat wordt om verkeerde goed met geld te doen, en dan kom, lyk dit op je oog af, worden dan omgedraaid en gesê, maar nee, moet nie oneerlijk wees. Die vraagstuk is oor die werkgever wat die oneerlijke bestuurder geprys het en gesê het, jy het goed gedoen. Maar is dit wat hy gedoen het? Is wat hy gesien het? Maar ons moet, as jy die hele gedeelte as context gebruik, moet jy ironie sien, of jy moet so een klein bietjie van sarcasme sien, of van, gaan kyk net hoe skelm is mense, om nog meer skelmstreke te kry, en aardse goed in die hande te kry, wat hulle uiteindelik niks gaan help. Ons moet nog baie meer wys optree. So wat hierdie ou gedoen het, is hy was absoluut skelm. Hy het, kom en sê, ek is die bestuurder van hierdie besigheid, en Jan skuld 100 vate olie, en ek sê van, hoorie Jan, skryf gauw, maak een ander kwitansie, skryf 50, en betaal jy gauw 50, kan jy die ander 50 hou. Want hou net, as ek hierdie werk verloor, moet jy my ook help. En vir Peer sê ek, jy skuld 100 sakke koring, skryf gauw 80, want hou net, ek gaat hierdie job verloor, maar ek help jou nou, jy moet my help. Dis eintlike ironie, dis een omgekeerde compliment. Dis, kom ek gebruik een ander voorbeeld. Ek skuld iemand een gesprek, wat op die oomblik glad die kerk toe kom nie, maar wat vir hulle kinders omtrent alles gee wat hulle nodig het, en meer. En dan sal my opmerking wees, jy geef vir jou kinders alles wat een mens hart begeer. Maar eindelijk is hulle bezig om in hulle siele skade te lei. Jy is een wonderlijke pa. Geef jou kinders alles wat hulle wil. Kyk wat hulle alles. Hulle kom niks kort. Enige ding wat laat begeer het hulle. Jy is nou een goeie pa. Maar is jy? Om iemand groot te maak, om alles te hê, maar nie die Here te ken. En dis wat hier in die gang is. Dis beeldspraak wat die Here Jesus gebruik om te sê, mense sal enige iets en alles doen om geld in die handen te kry. En baie slim streke jy met in die handen te kry. Jy moet, as jy, ek dink, ons wat nie in die kringe beweeg nie, ken nie die vernuf van die skelms nie. Jy moet soos een skelm kan dink, om soos een skelm te kan steel, of om een skelm te kan uitvang. As jy hoor hoe die bedrog gepleeg word, en hoe die goed weggesteek word, dan sê jy, kan een mens so slim wees? Maar ons bedoel ons nie dis slim nie. Dis nie ons verstaan daarvan nie. Ook kan baie onnoosel wees tot hy moet skelmstreke om te steel, dan is hy skielik glad nie so onnoosel wat hy gedink het hy is nie, want sy planne, om net in die hande te kry, om net te kan wil skelm wees. En die onskuldige skelms word sommer vinnig gevang. Maar over het lang al skelm is. En dan kyk ons partykies, en dan sê jy, maar kan hy so vernuftig wees? Maar bedoel ons dit? Bedoel ons wil so wees? Nee. Bedoel ons, dis die rechte manier van doen? Nooit. En dis wat die Here Jesus hier kom sê, hy begin die eerste gedeelte, dan sê hy, kyk na die mense van hierdie wereld. Hulle is slim. Nou wil ek hier na ander tekste vat, 1 Korintiërs, ons gaan nie daar lees nie, 1 Korintiërs 1, 1 Korintiërs 3, denk ek, wat sê, die wysheid van hierdie wereld sal God tot een dwaasheid. Dit wat mense dink is slim, die oomblik is ons die aardse met die hemelse verruil, en jy kan nie jou aardse bankbalans saamvat, en jy kan nie een venterwaantjie saamsleep, en een mens gisterse diens het al jou tyd en al jou alles ingespan om net by mekaar te maak, en jy maak jou oot toe, en dan is jy brandarm, en baie onnoosel, 'n dwaas.
Nou, dis wat die Here Jesus hier, hy kom praat met sy kinders, dan sê hy, kyk net hoe span mense hulle in, om aardse goed in die handen te kry. Hulle is slim, hulle is vol planne, hulle is besig. En as hierdie baas, die bestuurder uitvang, sê vir hom, my magtie, maar jy was slim, maar hy gaat hom nie in die werk hou nie. Hy gaan hom nog steeds fire, hy gaan nog steeds van hom ontsla raak, want hy gaan hom nooit weer kan vertrou nie. En die ergste is, baie keer gaan jou pelle jou ook nie vertrou nie, want hulle gaan weet, as jy so met daai ouse goed gedoen het, hoe gaan ek jou oor my goed aanstel, want ek sien ons hoe het ons saam verneek. Probeer het nou net dink, as ek en Berdien saam planne maak, en ons loop iemand in, en ons skep 'n klompie geld, en die volgende keer wil ek en iemand met haar besigheid doen, dan gaan sy mos, nee, ek ken vir jou, jy is een slim ookie, jy, en dis hier, dis daai eerste stuk, die tweede gedeelte gaan vir ons wys, dat die Heer Jesus nie skelmstreke met geld goed praat hier nie. As hy hom wys noem of slim noem, dan sit in besigheidsterme, dis in aardse terme, dis die werkgewer wat hierdie ou uitvang en vir hom dan, dit sê. En dan die tweede moeilike gedeelte is wat die Heer Jesus sê, gebruik die oneerlike mammon, vers 9, om vir julle vriende te maak, sodat wanneer die geld nie meer kan help nie, hulle julle in die ewige woning sal ontvang. Want dit kan amper soos 'n raaisel klink. Hoe ek dit interpreteer, is dat geld net nog 'n instrument is. Dis net nog iets wat die Here vir ons in staat stel om in mense se lewens in te bou en hopelik dat hulle oë oop gaan. Ons koop nooit iemand om die Here te dien nie. Maar ons het al baie keer gesien hoe dat mense vir ons sê, hoekom help jy my? Omdat ek glo dat die Here dit wil hê. Omdat ek vir die Here lief is. En wat ek laas Sondag vir julle vertel het, het ek nie die hele ding vertel nie, maar ek het by 'n betaalplek gekom en die artikel wat gelei is, moet verkeerd gemerk wees, want dit was regtig meer as die helfte minder as wat dit geprys was. En toe die prys opkom, toe weet ek, maar dis nie die prys nie. En ek vra vir haar, is jy seker, dit is die ding se prys? En sy sê, meneer, ek weet nie, maar laat ons uitvind. En toe, agterna het sy vir my gesê, hoekom het jy dit gesê? En dit gee altyd vir my geleentheid, nie om te brek of om te vel hoe goed nie, maar te sê, omdat ek 'n Christen is, wil ek graag eerlik wees. Ek kry nie altyd seker reg nie, maar ek wil, dis 'n geleentheid om 'n getuie te wees vir jou Christenskap. En as ons partykeer mense help wat nie hulp het nie, en iemand sê vir jou, hoekom het jy dit gedoen? Moet dit vir jou altyd 'n geleentheid wees om iets te vertel van die Here Jesus wat in jou is. Ek onthou dat ek eendag langs 'n pad, ek stop nie baie keer met mense langs die pad nie, want dit kan nou, jy stop om iemand anders te help, as laat hulle jou kop in mekaar, dis die slegte wêreld waarin ons lewe, maar ek het verby gery en ek kon sien is 'n oom en 'n tannie, en ek sien hulle sukkel onder die kar, en ek stop en ek help hulle, en hulle sê weer vir my dieselfde, en ek ken hulle van geen kant af, en ek probeer net altyd om te sê, ek wat goed is, of sê, oulike oukie wat daar gestop het nie, maar omdat die Here in my lewe, wil ek graag, as ek iemand kan help, wil ek help, dis deel van ons getuienis, en hierdie gelding is, in die wêreld, omdat die wêreld so inhalig is, mense wil hê, mense wil vat, mense sê al selfs oor kerke, kerke wil net hê, kerke wil net geld vat, mense, almal wil net ons geld uit ons sak uit preek, of ons geld uit ons sak, en skielik kry jy met 'n kerk te doen, wat geld gee, wat iemand wil help, want ons het nie ontelbare skatte, of onuitgeputte bronne nie, maar ek het 'n ander kennis daar in Egypte, wat altyd sê, as daar probleem is, dan sê hy ken 'n ryk Jood. Die Here Jesus, wat sê aan hom behoort die mag, die goud en die silwer, Haggai 2 vers 8, denk ek, wat sê aan my behoort die goud en die silwer, spreek die Here van die leerskade. En ons kan nie allemaal evenveel help wat ons wil nie, maar ons kan help. En ons help. En ons help sendeling, en ons help mense wat swaar kry. En as iemand sê, maar hoe klop julle finansies? Dan sê ek weet nie, want dis 'n patetiese ekonomie, en almal sukkel, maar die kerk gaan aan, want is God se werk. En ons gebruik geld, om in mense se lewe verligting te help bring, sodat mense in verbasing staan om te sê, maar wat gaat hier aan? Jy vra nie, jy gee.
Sê, maar geld is net geld. Geld is iets wat opraak. Maar ons kan vir jou van die liefde van die Here Jesus vertel. En die teenoorgestelde is baie keer dat mense sê, jy praat met my oor redding en redding en redding, maar ek kry koud. Dit help my nie om gered te wees en ek kry koud nie. Nou, ons weet dat jy wil gered wees en jy wil by die Here wees. Maar laai ou wat nog nie die Here ken nie, as jy vir hom 'n vis gee en die woord, of vir hom 'n baadjie gee en met hom met die evangelie praat, en dis wat maar in al die lande, China, India, oral waar die evangelie gewerk word, Rika hulle dan in die Tenderloin in Amerika, wat ons ander dag oor gesels het, hulle vat mense van die straat af, hulle bring hulle in, geef hulle ete, gee hulle plekje om te was, en dan kry jy kans om met hulle oor die evangelie te praat. Dan kom ons lees nou weer die vers. Kry julle koud? Dat ek het bietjie warmer maak. So druppelkie warmer maak. Hoppa. Nee, help asseblief Jan. Ek het hom op 28, ek is nou vas in hierdie computer, ek gaat alles omruk, ek weet nie. Gaan ek kom ek kyk. Ek kry hom. En ek het hom. Okay. Dit, kom ons lees weer die vers, dis waar ek nou vastgestek is, kies. En ek sê vir julle, gebruik jou oneerlike mammon om vir julle vriende te maak, sodat wanneer die geld nie meer kan help nie, hulle julle in die ewige wonings sal ontvang. Wanneer gaan geld nie meer help nie? Dis in die hiernamaals. Waar is die ewige woning? Koninkryk van die hemel. En hierdie mense vir wie ons op aarde help met geld, vriende maak, nie om tot ons voordeel nie. Sien, is... Dit gaan oor die hele hoofstuk, en jy moet die verdere lees, dat die Here Jesus sê, pas op vir geld. Dit gaan nie hier gebruik die geld om vir jou by mekaar te maak, vir jou vriende te maak, en vir jou mense om te koop, en jy gaan nou sy skuld afskryf en skelm wees, om vir jou pelle te maak, sodat dit weer vir jou iets beteken. Ek het ken een ou wat sê, hy maak net vriende met mense wat vir hom iets kan beteken. Is net, hy moet, en hy sê, ek het vriende in die regsberoep, ek het vriende in die finansiële beroep, hy sê, ek is met die dominee vriende, en toe sê ek jy nou vir hom, jong, die andere ouens kan jou allemaal help, maar by my gaat ek jou nie kan help. As jy enig al voor die troon gaan staan, gaan dit nie help om te sê, hey, dominee, kom help my. Jy gaat alleen staan. Jy gaan alleen staan. Maar dis hierdie idee wat mense per ty keer het. Jy moet veel pelle maak, jy moet vriende maak, jy moet geld gebruik om meer vriende te maak, sodat wanneer jy swaar kry, hulle weer vir jou kan help. En dis die gedagte wat een mens betek oor die tekst het, maar die tekstgedeelte speel juist die aardse verganklike geld en skatte af teen die ewige onverganklike skatte en die koninkryk van God wat jy nie met geld kan koop. So terwyl ons op aarde is, gaan ons geld gebruik. Ons moet mooi werk met geld. Ons moet nie dink dat, en dit is die laaste versie wat sê, jy kan nie God en mammon dien nie. Geld moet altyd vir jou een gebruiksartikel wees, wat jy gebruik, maar waarin die eer van God nog steeds die belangrikste is. Ons kan nie kos koop as ons nie geld het. Ons kan nie huur betaal as ons nie geld het. Ons kan nie krag koop as ons nie geld het. Ons kan nie petrol ingooi as ons nie geld het. Ons moet geld hê op aarde. Maar dit moet nie dit moet altyd net dit wees. Net iets wat ek gebruik. Maar geld is 'n baie slegte baas om voor te werk. As hy jou baas geword het, as jy jou koning geword het, is dit alles waaroor dit gaan, dan is jy 'n slaaf. Jy is 'n baie slegte slaaf om voor. Jy is 'n baie slegte baas om 'n slaaf voor te wees. Ons gaan so klein bietjie verder. Wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar. Wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. So die tekstgedeelte spreek om uit teenoor oneerlikheid. Hy sê, as jou baas jou nie kan vertrou met sy geld nie, hoe kan ek jou vertrou met ewige dinge? As jou baas jou nie kan vertrou met sy petrol nie, hoe kan ek jou vertrou met ewige ding? As die baas jou nie kan vertrou met jou tyd nie, hoe kan ek jou vertrou met ewigheidsding? Met die klein en die groot. As jylle vers 11, as jylle dan nie betroubaar is in die hantering van die oneerlike mammon nie, wie sal die ware rykdom aan jylle toe vertrou? As jylle met 'n ander man so goed nie betroubaar is nie, wie sal dan iets aan jylle gee, om as jylle eie te besit. Geen huisbediende kan vir twee baase tegelijk werk, en sal of die een hoor ag en die ander een minder, jylle kan nie God en mammon dien. Dis 'n lang gedeelte, verskillende invalshoeke, ek besef dat hierdie gedeelte om reg leen tot 'n misverstand, of om te wonder maar word,
oneerlijkheid nou hier goed gepraat? Nee. Dus die baas, toe hy die ou uitvang, toe sê, ja, maar jy was slim. Ek kan nie glo ek het gesien wat jy gedoen het. Jy het vir my vir hoeveel jaar om die bos gelei. Nou die dag was ek en so sê daar by oom in, toe het hulle vir hom rot en kaal die vorige ou gesteel. Toe hulle op die einde, toe is het sy grootste vertroueling. Die ou wat die sleedels gedra het, wat die plek opgepas het, wat moes gekyk het. Nooit sê, ja, kan ek so onnoosel wees? Ja, maar hy was hom slim. Die plek onder my uitgesteel. Maar dan bedoel jy nie, hy was slim nie, jy complimenteer hom nie, jy sê net, hoe slinks was hy eintlik. As ek oor die jakkels praat, dan sê, joh, maar die jakkels is slim. Maar bedoel nie, ek hou van hom nie. Praat het nie goed nie. En dit is die achtergrond, of dan die uitleg van Lukas 16. Ja. Verstaan nie hoe Nee, dit is die probleem van 'n eerlike ou dink nie op 'n skelm manier. Ons moet altyd nuwe planne hê want die skelms is altyd meer innoverend as ons. Net as jy dink jy dit toe, dan kom hulle op 'n ander manier in. Net as ons dink maar dit is so lekker om alles op jou selfoon te hê, dan is dit die manier hoe hulle jou hack. Dis te wonderlik om jou huisalarm in jou foon te kan aan en af sit. Dis te wonderlik om die krag met jou selfoon te kan aan en af sit. Dis te wonderlik om jou bankdienste op jou foon te kan doen. Tot die ouwens jou hek en dan hulle als op druk van een knoppie. Dan sê jy, maar hoe was ek nou so onnoosel om als op een plek te sit? Maar hulle is altyd voor. Met slotte, met enige ding. Hulle is baie dom met werk. Maar, en verstaan. Maar met skelmstreke gebore. Vers 9. Ja, ek het nou nie na daai spesifiek gaan kyk nie, maar ek dink maar dit gaan daar oor, dat as ons gaan kyk na die Here Jesus, wat sê, ek gaan hom vir julle plek voor te brei, en in die huis my vader is daar baie woonplek. En ek dink dis maar 'n aardse beskouwing van hemelse wonings of ewige wonings is maar 'n plek van die paragraaf van oor die oneerlike man kan ek nie ook daai ewige woning sien. Ek weet nie hoe mense te woning kan noem, maar is die hand op my ewige. Natuurlik. Ek dink Jan vra nou hier, moet ons nie hier liewer gaan kyk dat dit na die verlorenheid, die ewige wonings. Ja, natuurlik, jy is helemaal reg, daar is die wonings, die hemelse woonplek, en dan die verloorheid, of die helse woonplek, waar mense ook die ewigheid gaan deurbring. Ja, dis dalk die waarskuwing, amper uitdaging, maar gebruik maar die oneerlike mammon, en maak vir jou pelle, en dan kyk jy waar gaan jy verwelkom word, toegegee. Dis dalk ook, ek het nog nie so daarna gekyk, of verder gedink nie, maar ek dink een mens sou so toepassing kon maak. Meng jy met die semels en die toe, gaan maar aan, stamp dan maar jou kop as jy wil. Jy wil mos nou slim wees. Het jylle ook al so gesê vir die kinders. Toe maar, jy is slim, jy sal nog uitvind. Dan bedoel jy nie jy slim nie. Jy sê eintlik, man, jy is onnoosel, luister nie wat ek vir jou sê. Maar, ja. Goed, ek gaan nie na die volgende een toe oor nie, omdat dit te lank gaan vat. Dis een bietjie heel wat langer. Dis 'n vraagie wat Johan vir my gestuur het, Johan Oosthuizen. Ek gaan julle net na die teksgedeelte toe verwys, as julle vir volgende week 'n bietjie wil lees daarin, in Rigters 17 en Rigters 18. Rigters 17 en Rigters 18 is Ou Testament, Josia, Rigters, Rut, is in die tyd voor die konings, in die tyd na Josia, is die tyd waar die mense daar in Kanaan gebly het. Rigter 17 is net die hoofstuk na daai sterk ou. Onthou julle vir Samson. So is net na Samson se einde, kry ons Rigter 17. En dan is daar 'n kerel met die naam van Micha, wat vir hom afgode in sy huis bere. So julle moet asseblief die twee hoofstukke, as julle wil kyk, volgende week sal ek die agtergrond gee, en ons sal so 'n bietjie kyk na die teks,
Maar die wat een bykie wil gaan lees en gaan kyk daarna, Micha 17 en 18, oor die afgode in Micha's huis. Wat het ek nog gesê, Micha? Ja, nee, dis nie dieselfde Micha van die klein profeet Micha nie, ja, dis helemaal reg, Jan. Dis Rigters. Rigters 17 en Rigters 18, en die man wat daar figureer is Micha. Dis nie dieselfde Micha as die klein profeet Micha wat dan in die 12 klein profete is. Dit was iemand wat in die tyd van die Rigters daar opgetree het. Julle lees van die stam Dan, een van die 12 stamme, Dan, gaan kyk 'n bietjie na die twee hoofstukke as julle wil. Welkom by ons, jou eerste keer by ons. Is lekker om jou hier te hê. Goed, is deur ons paar volgende week, selfde tyd, selfde plek, 6:00. Is daar nog 'n keer? O, ja, natuurlik. Maar Johan, hy is al so lank al hier, toe ek nou nie. Besef nie, jou welkom, ook jou eerste keer by ons. Ja. Maar was jy nie al, ek dink jy was al nog hier nie. Nog iemand? Philip ook eerst. Ja. Oké. Okay. Nou bring nog vreemdes en bekendes saam. Kom ons maak jy oot. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir die Bybel wat so wonderlik is, lewend en kragtig en soos ons nou daar voor die tyd gesels het toe, Here, hoe ons hierdie jaar in die Bybel kan lees en gedeeltes ons opvang en dan volgende jaar wonder ek hoekom ek nie die ander gedeelte raak gesien het nie en dat ons net kan weet dat die woord nooit uitgeput is nie, dat ons het nooit klaar gelees het en deurgelees het nie, maar dat het elke keer nuut is en elke keer een verskil in ons lewens maak. Ons dankie vir die groot liefde en vir die wonderlike genade in Jesus se naam. Amen. Ja. Ok. Vir die manne, dis Vrydag, laaste Vrydag van die maand, onthou hoor. Vrydag. Daai ding is op heat, maar hy maak koud vanaand. Ek weet nie, hoekom word het al kouer nie.